Dit is waar dat die lewe op hierdie aarde beide op- en afdraandes het. Net wanneer ons dink alles is goed, kom swaar kry, wanneer ons vreugdevol voel, volg hartseer gou, en dan kom die lewe in hierdie wêreld tot 'n einde. Almal begeer om hoog te styg en voorspoedig te lewe, maar selfs nadat hulle die hoogste plek bereik het, vervaag alle mag en roem vinnig soos herfsblare wat deur die wind meegevoer word. Aardse glorie is niks meer as die oggendmis wat verdwyn of vlugtige borrels op die water nie. Slegs in die koninkryk van die hemel sal dit wat ons kry vir altyd ons en bly. God sê, bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Hy sê ook, kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, leer van my, en julle sal rus vind vir julle gemoed. Wat God u gun is ewig. Die lewe wat hy vir u gegee het, is ewig. En sy belofte om u 'n koninklike priesterdom in sy hemelse koninkryk te maak, is ook ewig. In die koninkryk van die hemel is daar geen lyding nie, net ewige heerlikheid. Dit is die plek van ware geluk. Hoe geseënd is ons, aangesien ons se heerlikheid bo enigiets in hierdie wêreld ontvang het. Kom ons bemoedig mekaar met hoop en blydskap deur te sê, hou moed. Ons is op pad hemel toe. Soos die Bybel sê, want elke mens is soos gras en al sy pragt soos 'n veldblom. Die lewe blom vir 'n kort rukkie, net om te verwelk en sy skoonheid te verloor. Gras verdor en blom verwelk. Maar die woord van ons God hou stand vir altyd. In die koninkryk van die hemel is daar geen veroudering nie. Jeug, vreugde en pragt hou vir ewig. Om hierdie rede het die profete na daardie koninkryk verlang en hulle daaraan gewy. Kom ons stel ook ons vertroue in God en stap saam na die hemel, waar die ewige lewe en ewige skoonheid op ons wag. Toe Salomo 1000 brandoffers gebring het en God vir wysheid gevra het om sy volk te regeer, was God behaag en het hom ook met groot rykdom geseën. Niemand het nog ooit heerlikheid geniet soos Salomo nie. Hy het gesê dat hy niks teruggehou het wat sy oë begeer het nie en homself geen plesier ontken het nie. Tog het dieselfde Salomo bely, alles is sinloos. Op die ou end het hy ons aangespoor om God te vrees en sy gebooie te onderhou. Waarlik, met baie wysheid kom baie hartseer, en hoe meer 'n mens wen, hoe meer hartseer is daar. Wanneer ons egter God se woord bewaar, verdwyn wêreldse begeertes en die hoop om gelukkig in die hemel te lewe vul ons harte met vreugde. In die koninkryk van die hemel is daar geen pyn nie, net oorvloedige blydskap. Daar is geen afskeid nie, maar ons sal vir altyd saam bly. Laat ons seker maak dat ons daardie koninkryk sonder versuim binnegaan. Die geloofvoorvaders het ontberings verduur en selfs martelaarskap in die gesig gestaar, maar tog het hulle stewig aan hul geloof vasgehou om die ewige stad wat in die hemel voorberei is, te ontvang. Julle sal ook daardie hemelse stad beerwe wanneer julle die woord van God volg en gehoorsaam. Aangesien God na hierdie wêreld gekom het om verlorenes te soek en te red, sal julle oorvloedige seëninge ontvang wanneer julle by hom aansluit in daardie werk. As julle God se woord bewaar en lewe, wag daar 'n heerlike beloning op julle in die hemel.
Niemand kan ooit daardie seën wegneem nie. Ons moet hierdie waarheid nooit ligtelik behandel nie. God sê, wie my gebooie het en dit onderhou, hy is die een wat my liefhet. Vir sy geliefdes het God 'n heerlike stad in die hemel voorberei, waarvan geskrywe is: geen oog het gesien, geen oor het gehoor en geen menslike verstand het opgekom nie. Aangesien mense juwele skat, beskryf die Bybel die stad as versier met elke soort edelgesteente. Tog berei ons Vader dit voor met 'n skoonheid wat vir ewig alles oortref wat juwele kan vertoon. Liewe hemelse familielede, hierdie hemelse woning word nou gereed gemaak vir diegene wat God se opdragte nakom en oorvloedige vrugte dra. Hoe grootliks geseënd sal ons tog wees as ons diegene wat in vrees lewe in hierdie moeilike wêreld na Sion lei sodat hulle ware vertroosting kan vind. Laat ons hartlik dank aan God, die gewer van ewige seëninge. En laat ons baie siele na sy kant bring, sodat ons name in die koninkryk van die hemel helder soos die sterre kan skyn vir ewig en altyd.